Dis jare na die deregulering van die graanbedryf, maar rolspelers meen die departement van landbou streef sedert 2016 volstoom om die sektor toenemend te reguleer. Die aanstelling van Leaf Services om die inspeksie, gradering en monsterneming vir gehaltebeheer by grane en oliesade te doen, spreek hiervan. Wat beteken dit vir die bedryf? Wesse Lemmer van Agbus Grain werp vanoggend lig hierop. Daarna gesels Dr. Ronel Roberts van die Landbounavorsingsraad oor 'n ernstige siekte op sitrus. Ons kyk gou eers wat gaan aan in die jongste landbounuus. Welkom by vandag se nuus rolspelers in die landboubedryf waaronder TLISA en die LWO werkgewersorganisasie het tydens 'n samespreking oor die minimumloonaanpassing besluit dat 'n dispuut met die minister van arbeid verklaar sal word. Die LWO werkgewersorganisasie het aangedui dat hy 'n riglyn sal saamstel om die remedies wat binne die wet beskikbaar is uit te lig en 'n regsproses sal ook hierdie aankondiging in die hof gaan toets. Now for some international news, a pedigree heifer has been sold at a British auction for over £262,000, breaking the world record for the Limousine breed. According to the British Limousine Cattle Society, the 14-month-old Woolwich Posh Spice also became the UK and Europe's most expensive bovine animal during the sale in January. And according to data from the Euro Estacom Statistical Service, Morocco exported a record 1.4 million kilograms of fruit and vegetables to the European Union in 2020. This is nearly 17% more than in 2019 and 33% more than 5 years before. The value of these exports stood at €1,993.02 million. And that's today's news, but stay with us. Nutrafol, grow more with less. Die departement van landbou het in 2016 vir Leaf Services aangestel om die gradering van graan en oliesade by silo's te doen. Intussen het die departement van landbou onder nuwe insigte gekom en besluit om net die graderingsfunksie, instrumentasie en personeel se vermoëns by silo's te inspekteer. Leaf Services het op 1 Februarie bekend gemaak dat hulle dienste op 1 April landswyd aanvang sal neem. En ek gesels nou met Wesse Lemmer van Agbus Grain hieroor en hy praat vanuit 'n perspektief vanuit die opberger se oogpunt in van hierdie nuwe verwikkelinge. Wessel, net 'n bietjie agtergrond, wie reguleer die gradering van graan en oliesade tans? Kyk, ek dink daar mag 'n persepsie wees dat dit nou totale selfregulering is nie, waar dit totaal aan die bedryf oorgelaat word. Maar as jy gaan kyk na die geskiedenis in die beheerder rade, voor die regulering, hierdie landboumaatskappye, die destydse koöperasies dit gedoen. En daarna met die wet op landbouproduksie en daarna die regulering, word dit nou gereguleer deur 'n minimum vereiste, die graderingsvereistes wat volgens die wet op landbouproduksie en daar gestel is. So daar is vereistes, minimum vereistes wat daar gestel is waar volgens dit gedoen moet word en dit word baie nou en getrou deur die landboumaatskappye uitgevoer. En as jy nou gaan kyk na so dis die landboumaatskappye wat dit doen en die opbergers. So as daar 'n transaksie is tussen my en jou waar ons graan koop en verkoop, dan moet daai graan gegradeer word. Dis 'n vereiste. So daardie funksie is tot op 'n wetlike vlak verhef. En
basis dit is hoe dit deesdae gedoen word. Nou reken jy die regering het goeie redes aangevoer waarom die inspektie van die gradering, instrumentatie en personeelse vervoerings by Silo's nou deur 'n assignee van 1 April af oorgeneem is? Kyk, dit is nou seker 25 jaar wat ons het nou doen na die regulering. En nou word as nou is daar van 2016 af is daar nou 'n nuwe dryf dat het nou deur die eers aanvanklik die totale graderingsfunksies en alles moes deur die staat oorgeneem word deur middel van 'n assignee. En nou is dit nou hulle besef maar goed, dit kan net die inspeksie wees. Maar die departement landbou het nog glad nie gekom en gesê hier is die spesifieke rede nie. Nou as jy byvoorbeeld gaan kyk na dit wat jy moet oorweeg wanneer jy 'n bedryf toenemend reguleer, dan moet jy vir jouself afvra, goed, ons reguleer die bedryf en daar is nie voldoende inligting wat gedeel word tussen die koper en die verkoper en die ouens wat betrokke is. Maar die wet op landbouproduksiestandaarde, die graderingsregulasies, maak seker dat dit gedoen moet word. Want as jy dit nie doen nie, kan jy volgens daardie wet vervolg word. Jy kan in die tronk gaan sit, nee, of jy kan 'n boete opgelê word. So, en dan besleg die onderlinge partye, dit moes die dispute nou onderling en almal gaan voort met hulle lewe. Dis die een ding. Die tweede aspek, wanneer jy byvoorbeeld regulering inbring, so om net daai antwoord te gee, is daar is nie rede uit 'n inligtings probleem dat almal nie dieselfde inligting het nie. Daar is nie so 'n probleem vir rede dat dit gereguleer moet word nie. En aan die ander kant, as daar 'n monopolie is, as daar byvoorbeeld 'n opberger is wat 'n monopolie het, dan gaan jy ook net sê, maar goed, hierdie ou kan dalk sy mag van dominansie in die bedryf misbruik. Maar daar is nie so 'n rede nie, want daar is soveel opbergers en plaasopberging en informele opberging en silosakke oral. So jy kan besluit deur wie jy wil dat opberg. So daar is nie 'n monopolie nie. So daar is ook nie 'n rede daarvoor om dit te implementeer. Wat gaan hierdie bykomende inspeksies die bedryf jaarliks kos? Wel, lief het met die lewensvatbaarheidsstudie nou voor in dag gekom en dit gaan jou, ek dink, tussen 170 en 200 miljoen rand wees wat bykomend bykom vir 'n funksie wat reeds daar is. Ek meen, ons neem deel aan die SAGL se ringtoetse al ek beskryn sy lede. En daai ringtoetse wys vir jou uit waar lê die leemtes vir opleiding en waar daar probleme mag wees met die terugvoer wat aan die lede gegee word. So daai koste werk uit so R4 per ton. So as jy by 'n silo gaan lewer of by 'n meelenaar gaan iemand daai R4 per ton in die totale waardeketting moet optel. By produsente by inname kan dit dalk R1 per ton wees, by uitlaai R1 per ton, maar dit kan dalk selfs R2 per ton wees. Maar nou moet ons as 'n opberger moet 'n administratiewe stelsel in plek sit en dit kom nou weer op die opbergers af om hierdie bydrae te maak. En die ander ding is met die bestel gaan Leaf Services het nie hulle eie personeel nie, so hulle gaan 'n staat maak op die gradeerpersoneel van die opberger en daai opberger moet dan sy personeel sekondeer vir 'n dag of twee. En aan die einde van die dag, nou kan jy vir jouself dink, ons doen ook besigheid met ander opbergers en met produsente wat ook dalk plaaslui en so doen en nou gaan daardie funksie. Jy gaan dalk sien dat jou eie graderingspersoneel nou by 'n kliënt van jou sy daar moet gaan inspeksie doen en dit bring ook konflik, jy weet. So dit is ek dink dit is heeltemal nodig om dit gedoen, dat dit gedoen moet word. Daai 170 200 miljoen rand is 'n groot koste vir die bedryf wat nie nou daar is nie. En sover ek weet, werk dinge honkie dorie, dit werk baie goed. Dink jy dis nodig nie? Wessel, om jou af te sluit, net jou boodskap en luisteraars, want ek sien die rolspelers het nou 30 dae om kommentaar in te dien. Ja, so jy gaan nie verteenwoordigende organisasies soos 'n Graan SA of Meulenaarkamer, Kamer van Bakwese, selfs die Verbruikersraad, jy maak seker dat hulle binne 30 dae hulle insette lewer volgens die PAJA wet, die Public Administration Justice Act. En ek wil nie dit noem, ons is eintlik heeltemal hier teen die tendens van die wêreld. Wêreldwyd maak regering seker dat hulle daai administratiewe las verminder. Hulle gaan kyk of die oorsprong nog dit regverdig en hulle wat hulle byvoorbeeld ook doen is, jy kan jouself die vraag afvra, is die wet op landbouproduksiestandaarde dalk nie uitgedien nie? Moet nog eens daarin wees, want met die inligtingstegnologie en al hierdie goed waarna toe ons gaan, ons het ekonomiese groei nodig. Wette gaan dit nie vir ons bring nie.
Ja, dis dan meer inligting oor Lief se dienste wat op 1 April landswyd gaan geïmplementeer word en Wessel Lemmer van Agbis Kruin het sy opinie hieroor met ons gedeel. Goeiemorgen kijkers, en vandaag is het termijnmarktverslag kan daar gesien word dat mielieprijse verlevering in my maand verlede week redelijk stabiel geblei het en wit en geel mieliese prijse slechts 0,4% op. Koringprijs verlevering in my het 2% gestuig terwyl sonneblom vir my ook goed gedoen het met een prijsstijging van 3,5%. Sojabonese prijs het echte verlevering in my teruggesak met 2% en daar is ongeveer 2400 rand per ton prijsverskil tussen die naaste maand prijs en die my maandprys. Olieprys het die afgelopen week skerp gestuig met 4,6% en ons kan verder stuigings in brandstofpryse verwag en vir maartmand, terwyl die rand om redelik goed gedraaid en oor die dollar 0,6% verstewig het, maar 0,9% verloor het teenoor die pond en 0,2% verstewig het teenoor die euro. Nutrifeeds, die formule vir sukses. Soos jy reeds gehoor het, fokus ons ook vandag op die citrusbedrijf. Een bietjie minder goeie nuus, en dit gaan oor die LNR wat produsente waarsku om op die uitkyk te wees vir 'n citrusiekte wat familie is van Wang Longbing of soos dit beter bekend staan HLB. Ek gesels nou met Dr. Ronel Roberts. Sy is van die Landbounavorsingsraad daar in Bombela of Nelspruit. Ronel, vertel ons bietjie meer van hierdie siekte. Baie dankie Lisa en goeiemôre aan die luisteraars. So Citrus Wang Longbing of HLB, soos ons reeds genoem het, vind sy oorsprong van in China waar het reeds in die vroeë 1900s opgemerk is in boorde. Die boere het die siekte vergelyk met die voorkoms van 'n geel draak wat rondom die geïnfekteerde citrusbome gedrapeer is, weens die vergeling wat hierdie siekte op die blare veroorsaak. Dis beteken die naam Wang Longbing letterlik Yellow Dragon Disease. Dit is later gevind dat HLB deur die bakterie Candidatus liberibacter asiaticus of C. las wat lewe net bietjie makliker maak veroorsaak word. C. las word in boorde versprei deur die Scilla diaphorina citrin. En kenmerkende eienskappe van HLB op citrus is die vergeling van blare asook die misvorming van vrugte wat gepaard gaan met 'n bitter smaak. Dis kan niks met die vrugte gedoen word nie. HLB is reeds aangeteken in Asië, Mauritius, Reunion, Kenia en Ethiopië. As ook Noord- en Suid-Amerika. In die Verenigde State was HLB die eerste keer opgemerk in 2005 in Florida, waar dit 90 tot 100% van bome in geïnfekteerde boorde uitgewis het. Die siekte word hoofsaaklik beheer deur die insekvektor van C. las te beheer met sistemiese insektdoder en deur geïnfekteerde bome te vernietig. Dis is dit belangrik om proaktief op te tree en vroegtydig C. las op te spoor, sodat die nodige maatreëls toegepas kan word om die verspreiding daarvan te beperk. Nou, waarom hierdie waarskuwing? Wel, HLB en C. laf self is nog nie in Suid-Afrika opgespoor nie, maar ten spyte hiervan is 'n verwante siekte bekend as vergroening geen vreemdeling vir ons plaaslike citrusprodusente nie. Vergroening word geassosieer met Candidatus liberibacter africanus of C. laf en die vektor van hierdie bakterie is Triosa erythrea wat algemeen bekend is as die citrusbladvlooi. Die simptome van vergroening is eenders as die van HLB, maar HLB is meer aggressief en kan lei tot die afsterwe van die geïnfekteerde boom. Dit is ook belangrik om te weet dat Triosa in staat is daarvan om C. las oor te dra. Weens die bestaan daar die moontlikheid dat HLB in die land kan versprei sonder dat dit dadelik opvallend sal wees. C. las is ook reeds op die kontinent opgespoor, eerste in 2010 in Ethiopië en om 2020 net soveel erger te maak is dit in Kenia opgespoor, wat daarop dui dat die bakterie besig is om te versprei in Afrika. Die bykomende gevaar hiervan is dat diaphorina citri wat C. las versprei, ook in Uganda, Tanzania en Kenia aangemeld is, waar Triosa koeler klimate verkies, kan diaphorina in warmer streke oorleef. En dis C. las sonder enige beperkinge deur Afrika tot in Suid-Afrika versprei. Dis werk die LNR saam met die Citrus Navorsingsraad, oftewel CRI, en die departement landbou,
om ons producente bewust te maak van HLB om te voorkom dat Suid-Afrikaanse citrusproduksie diezelfde pad loop as wat in Florida gebeur het op die einde van die dag. So wat se raad het jy vir producente? Wel, soos die Engelse sal sê, asseblief wees vigilant. Sodra producente iets in hulle woorde sien wat soos vergroening lyk, maar nie heeltemal soos vergroening optree nie, kontak asseblief dadelik of 'n CRI of ons hierso by die L&R in Nelspruit, sodat ons die nodige toetse kan doen om vas te stel of dit vergroening of HLB is. Dit is vooral belangrijk dat producente in warme streke waar vergroening nie 'n probleem is nie, hulself bekend maak met die simptome van HLB, sodat wanneer hulle hierdie vergeling in woorde begin waarneem, dat of CRI of die L&R dadelik gekontak word. Verder is het belangrijk dat voorsorgmaatreëls wat deur CRI aanbeveel word vir die beheer van vergroening in boorde, dit wil sê die verwijdering van siektakke as ook die toediening van systemiese insektdode stiptelik toe te pas. Producenten kan ook proactief optree deur solang geel sticky traps in hulle boorde te plaas om Diaphorina citri te help opspoor. CRI hou gereeld werkswinkel ook om producenten beter in te lig oor beide vergroening en HLB en touwys te maak om hierdie siekte in hulle vektore te identifiseer. Ek raai dus producente aan om hierdie geleenthede in te skakel. En moet asseblief nie skaam wees om vrae te vra oor hierdie siekte nie. Alhoewel dit verwoesting in die VSA gesaai het, is dit nie onmoontlik om hierdie siekte te beheer nie. Mits ons dit vroeg genoeg opspoor en alle rolspelers saamwerk om die verskil, dit gaan op die einde van nag die verskil wees, tussen die bekamping van hierdie siekte, sodat ons nie dieselfde pad as Florida loop nie. Dit is dan Dr. Ronel Roberts van die Landbou Navorsingsraad wat vandag met ons gesels het oor die citrusprodusente wat op die uitkyk moet wees vir 'n citrus siekte.